die prys om te wen. Dit bly hom altyd 'n mooi oomblik as 'n mens sien hoe 'n atleet deur daardie lint bars en wel 'n nuwe rekord kry of net doodgewoon wen of 'n span wen met een of ander sport. Nou ons weet dat almal die topliga net kan bereik as hulle oefen of net 'n kans staan om dit te bereik as hulle bly oefen en inset. En dit geld nie net vir die span wat wen nie, dit geld vir almal wat op daardie ligas deelneem. Maar wat mense vergeet is dat toppresteerders hulle self sekere dinge ontsê om suksesvol te wees. Almal wat deelneem aan daardie vlak van sport, ontsê hulle self sekere goed. Hulle betaal met ander woorde 'n prys om te wen. Ek het bietjie gaan nalees oor byvoorbeeld die vinnigste man in die wêreld of hy word nou nog gereken as die vinnigste man in die wêreld, Usain Bolt. Hy het terloops al in 2017 afgetree, maar hy het nog steeds sy amptelike rekords in die 100 meter en die 200 meter volgens die stukke wat ek op die internet gesien het, as ook by die 100 meter 4x100 meter aflos, het hy nog steeds die rekord. Wat ek interessant gevind het is dat hy gemors kos, hierdie sogenaamde junkfood, asook alkohol, asook laat-aande se kuier, prys gegee het in sy loopbaan, juis om daardie topprestasie te behaal. Die 2023 kamreiswenner vir vroue, Gerda Stein, het na sy streng oefenprogram sien ek ook 'n streng dieet gevolg wat ingesluit het dat sy suiwel, gluten en suiker vermy het. Maar hoor die punt wat Paulus maak oor die wen in die geloofslewe. 1 Korintiërs 9 vers 25. Almal wat aan 'n wedstryd deelneem, ontsê hulle self allerlei dinge. Hulle doen dit om 'n verganklike oorwinnaarskroon te verkry, maar ons 'n onverganklike. So om ons geestelike wedloop hier op hierdie aarde te voltooi, sal ons moet die dinge prysgee wat ons fokus van ons verhouding van Jesus en met Jesus wegneem. Net so sportmense sal soms prys gee om te kan wen. Jy weet waarskynlik al reeds wat dit is wat jou verhouding met Jesus belemmer. Gee dit prys. Of as jy nie weet nie, vra die Heilige Gees, die Gees van Jesus Christus, om dit vir jou te wys. En gee dit prys, terwille van die kroon van die lewe. Leef geïnspireerd.